My naam is Thinus en ek praat vandag met jou oor warm water. Jy sien daar's 'n honger donkie in jou dakspasie. Ek praat nie van hierdie donkie soos een wat in Brasilië deur die dak geval het nie, maar ek praat van die donkies wat gebruik word om water warm te maak op plase en in die bosveld. Onder hierdie tanks word 'n vuur gemaak en hierdie vuur maak dan die water warm. Nou natuurlik die warmwatersilinder in jou huis is glad nie dieselfde nie, maar dit werk op dieselfde beginsel. In jou warmwaterverhitter is daar 'n element en hierdie 3000 watt element is verantwoordelik vir 'n derde na 'n helfte van jou huiselektrisiteitsverbruik. So wat ons probeer regkry is om die hoeveelheid elektrisiteit wat jy daarop spandeer te verminder. Dis egter nie net 'n saak van jou eie elektrisiteitsverbruik nie. Elkeen van hierdie toestelle is natuurlik 'n klein las op Eskom se stelsel. Daar's nagenoeg 5 miljoen van hierdie warmwatersilinders in Suid-Afrika en hulle gesamentlik skep 'n 5 gigawatt las op Eskom gedurende piektye. Dis daarom verskriklik belangrik vir jou eie sak, maar ook vir die land dat hierdie toestelle so effektief as moontlik gebruik word. Nou dis belangrik om te verstaan hoe besparings werk. As jy kyk na 'n warmwaterverhitter, is dit baie soortgelyk aan 'n warmwater wat in 'n koppie op 'n tafel staan. Hoe warmer die water in daai koppie is, hoe meer energie word verloor aan die omgewing. Dit noem ons staande verliese. Soortgelyk, elke keer as jy 'n slukkie van daai warm water vat en dit vervang met koue water, het jy verbruiksverliese of net verbruik, maar dan ook as jy die tafel stamp en 'n klein bietjie van daai warm water val uit, dan sit jy met onverwagte of onbedoelde verliese. So ons sit met 'n paar verliese en ons moet hierdie klomp bestuur. Natuurlik, as daai waterkoppie net koue water in het, dan het jy geen verliese nie. So op die einde van die dag gaan jy die beste besparing sê as jy nooit jou warm water aanskakel nie. Maar dit kan ons ook nie doen nie. So daar's 'n derde arm wat trek. Dis die Eskom las, dis mense se energie wat hulle by die huis spandeer en dan sal natuurlik ook die feit dat jy gemak vir die verbruiker wil veroorsaak. Die beste temperatuur waarop jy jou geyser kan laat loop is tussen 45 en 35 grade vir optimale gebruik. Enigiets bo 40 grade brand die menslike vel in elk geval. Maar daar's 'n addisionele probleem. Daar's 'n aaklige gogga met die naam Legionella wat groei binne warm water in temperature tussen 35 en 45. Daarom het ons 'n vierde arm wat trek en daai vierde arm vereis dat ons die water bo 50 grade moet hou vir ten minste 'n uur 'n dag. So kom ons kyk vandag na 'n video van wat gaan aan binne die warm water silinder. As jy warmwatersilinder van binne af beskou, sal jy sien daar's aan die een kant 'n element en hierdie element soos ek gesê het maak dit warm. Binne in hom is daar 'n termostaat wat jy kan stel tussen 20 en 80 grade Celsius. Daar's 'n inlaatpyp wat aan die een kant sit, selfe kant is die termostaat en dis waar die koue water inkom aan die onderkant. Aan die ander kant is 'n pyp waar die warm water uitkom en hy is aan die bokant. Hierdie konfigurasie laat jou toe om seker te maak die heel warmste water verlaat die tank eerste en dit is dan van natuurlike stratifikasie sodat die warmste water boontoe gaan en die koue water ondergaan. Die warm water het 'n laer digtheid. Dit is dan ook waarom die water skielik koud raak wanneer jy te lank stort. Daai wat hulle noem die thermocline tussen die twee lae bereik dan die bopunt. Nou wat ons doen met ons besparings om daai vier arms te kan regkry en daai vier doelwitte te kan tref is om termiese en elektriese modelle van hierdie warmwatersilinder te skep. Suid-Afrika is een van die min lande waar hy goed horisontaal gemonteer word en van die min lande waar dit in die dak gemonteer word. So hierdie termiese en elektriese modelle gebruik ons dan om optimerings te doen en ons het ook 'n Geasy beheerstelsel gebou. Hierdie Geasy beheerstelsel sit in die dak langs die geyser en hy verhit basies die water net wanneer dit nodig is. En wat ons ook gebruik is metings van daai toestel om te sien presies hoeveel water en hoeveel elektrisiteit verbruik word. Ons het hierdie in 'n paar huise in die veld gaan implementeer en die netto gevolg hiervan van die optimale skedulering om die verliese te verminder en ook die verandering in gebruik as gevolg van daardie gedragsverandering van mense was die besparing in die orde van 29%. Nou dit is natuurlik 'n mengelmoes van insentiewe. So wat ons toegedoen het is om 'n teoretiese model saam te stel. Hierdie teoretiese model het ons 'n gebruiker gesimuleer deur gemeete data wat van die Geasy toestel afgekom het en ons het dan in die hele lus 'n termiese en elektriese model van die warm water gesimuleer. Die netto effek hiervan
is dat as jy dit reg toepas, met ander woorde, as jy die water net warm maak, presies wanneer jy dit nodig het, en ophou warm maak voordat jy begin water trek, dan is die effek dat jy 'n heel groot hoeveelheid energie spaar. Nou kom ons kyk, daar's 3 toetse wat ons gedoen het. Die eerste toets is waar ons die temperatuurpassing gedoen het. Dit is waar ons gesê het, presies dieselfde watertemperatuur moet uitkom as wanneer dit bloot net altyd aangeskakel is. Dis temperatuurpassing. Die tweede toets wat ons gedoen het, is ons gesê, kom ons gebruik iets wat ons noem energiepassing. In plaas van dat dieselfde temperatuur die tank verlaat, kom ons laat koue water die temperatuur verlaat, maar 'n groter volume. Die effek daarvan is basies dat jy nie koue water hoef in te meng nie, die water verlaat die tank teen presies die regte temperatuur waarvoor jy dit gaan gebruik. Die derde eksperiment is waar ons gesê het, kom ons druk dit net bietjie hoër op elke dag vir 'n uur, sodat ons doodseker maak die Legionella word doodgemaak. En daar is die resultate op die skerm, soos jy kan sien. Die besparing vir hierdie geval, waar ons presies weet wanneer water gebruik gaan word, was tussen 5 en 15% vir temperatuurpassing, tussen 15 en 30% vir energiepassing, maar dan om veilig te wees vir Legionella beheer, het ons besparings gekry van tussen 15 en 20%. Dis aansienlike besparings, maar hierdie is ongelukkig laboratoriumbesparings, want geen stelsel sal ooit perfek kan voorspel wanneer jy warm water nodig het nie. So ons het ook boonbehalwe dit 'n eksperiment gedoen waar ons voorspelde waterverbruik gebruik het, en in daardie geval is daar natuurlik foute en jy moet klein bietjie konservatiewer het om seker te maak dat jy variasies in gebruikspatrone optel. In daardie geval kom die besparings af, maar die besparings was nog steeds vir temperatuurpassing so in die orde van 3 na 5% gewees, wat aansienlik is, en vir energiepassing was dit 'n groot strekking, afhankelijk van hoe jou gebruikspatrone stel, is tussen 8% en 18% gewees. As jy dan die Legionella beheer toepas op hierdie water, dan is dit bietjie laer, effens tussen 7 en 17% gewees. Nou wat ons op hierdie stadium doen is, die termiese modelle is nie perfek nie, dit is 'n benadering, en ons is nou besig om machine leer te gebruik en kunsmatige intelligensie of artificial intelligence te gebruik om te meet presies wat gebeur binne hierdie toestel. So ons het vir die warmwatersilinder 'n klein termiese boks gebou waarin ons die klimaat beheer, dis nou temperature van die inlaatwater, temperature van die aanvoelbare klimaat, en dan ook verbruiksiklusse toepas, sodat ons presies kan karakteriseer wat gebeur binne-in, sodat ons op 'n groot skaal beter kan beheer. Die laaste ding wat ek miskien net wil noem, is dat daar's ook 'n alternatiewe metode van besparing, en dit is wat mense doen om 'n truitjie rondom hulle donkie te sit. Dit is nie iets wat regtig 'n groot verskil maak nie. 100 ure het al ingegaan daarin om hierdie warmwatersilinder te optimeer en te insuleer. Wat wel 'n verskil maak is as die pype geïnsuleer word, maar natuurlik is die probleem dat enige water wat net in die pype getrek word, weer gaan verkoel, vir alles mens mengers gebruik. So op die einde van die dag maak skedulebeheer en temperatuurbeheer die grootste verskil, soos ons resultate wys. En as jy enigstens meer van ons resultate wil sien, gaan gerus na my persoonlike webblad toe, dis tinus.co.za, en dan het ons ook 'n toepassing gebou op 'n webblad, geaserpleaser.co.za, en daar kan jy jou eie geaser gaan simuleer en gaan kyk na presies hoeveel elektrisiteit jy kan spaar deur veranderinge in die skedulering toe te pas. Dankie.